Dit is nie eintlik ek wat my geskryf het nie, my vriendin het my geskryf. En sy het 'n hele week lank aan my genag van die maandag tot die Vrydag. Ek moet sê ek wil nie, want dis nie meisie nie. Ek is 'n plaasmeisie en ek hou nie van sulke goed nie. Toe sê sy nee, hou aan en hou aan en toe ja, toe ek gesien dat ek in die top 10, so ek is baie dankbaar en surprised. My pa boer met skape en beeste en volstruise, ons het melkry en dan koring. Ons het so ietsie van al. En ag, ons het op die plaas groot geraak, in 'n plaaskool gewees, lekker in die middag gespeel, baie diere gehad en ek het ook 'n groot passie vir diere. Ek is lief vir groentetuin maak en ja, ons het 'n wonderlike tyd gehad op die plaas as kinders. Toe ek wil gaan studeer, toe sê almal vir my ek is mal om Elsenburg toe te gaan. Ek gaan swat onderwys op Stellenbosch of so, want ek wist dan al my vriendinne gaan toe nou na lekker Stellenbosch koshuise. Maar landbou was nog altyd my passie en ek het dit gaan swat en ek was nie 'n dag spyt dat ek Elsenburg toe gegaan het nie. Dit was vir my ongelooflike ervaring, lekker tye daar gehad, lekker mense ontmoet. Ja, en na Elsenburg het ek nog 'n jaar op Stellenbosch nagraadse bemarking ook geswat. Ek dink Suid-Afrika het ongelooflike jeug wat positief en energiek is, wat slim is, talentvol en ek dink daar's 'n great toekoms wat voor lê. Ek hou van woorde soos vrolikheid en fantasties en lag. Dis vir my lekker Afrikaanse woorde en dan braaivleis en melktert en boerekos. Ek is mal oor Afrikaans. Ek luister net Bokradio en RSG en ek is mal oor vasdans. Ek hou van Karlien van Jaarsveld en ek is mal oor Theuns Jordaan en Junita du Plessis. Ek hou van Joshua Nadireen. My ma het my altyd geleer, moenie jou bekort oor wat ander mense sê nie, jy wees net jouself en die beste mens wat jy kan wees en ek sal dit vir hulle ook wil leer, want soos dit was vir my op skool erg om raar te hê. Jy word baie gespot en so, maar ek het my nooit daaraan gesteer nie, want my ma het my so groot gemaak, verstaan? Jy is wie jy is en jy leef voluit elke dag en worry wat mense sê nie en ja, ek sal dit vir alle meisies wil sê.